Hoofstuk 7, die Sondvloed. In die dae van Noag het daar as gevolg van Adam se oortreding en die moord wat Kain gepleeg het, 'n dubbele vloek op die aarde gerus. Dit het echter geen aanmerklike verskil in die voorkoms van die natuur gemaak nie. Daar was wel duidelike tekens van verval, maar die aarde was nog mooi en ryklik bedeel met die gifte van God. Op die heuwels het wingerdranke, swaar met vrugte belaai, aan die takke van majestueuse bome gehang. Die uitgestrekte vlaktes in pragtige groen gedos was soet met die geur van duisenderlei blomme. Daar was 'n groot, byna ontelbare verskeidenheid van die vrugte van die aarde. In grootte, pracht en eweredigheid het die bome enige boom van ons tyd oortref. Hulle hout was fyn van draad en uiters hard, amper soos klip en byna net so duursaam. Daar was 'n oorvloed van goud, silwer en edelgesteentes. Die mensdom het nog veel van sy oorspronklike krag behou. Net enkele geslagte het verbygegaan sedit Adam toegang gehad het tot die boom wat die lewe sou verleng, en die mens het sy lewensbestaan nog met eeuwe gemeet. As die mense wat so lank geleef het, met hulle besondere begaafdheid om te beplan en uit te voer, hulle aan die diens van God gewy het, sou hulle hulle Skepper se naam op aarde roemryk gemaak het, en sodoende sou hulle aan die doel beantwoord het, maar voor hy hulle in die lewe geroep het. Maar hulle het dit nie gedoen nie. Daar was baie reuse, groot sterk manne wat beroemd was vir hulle wysheid en hulle vernuf om die kunstigste en mooiste werke tot stand te bring. Maar hulle was net so gedrewe in die sonde en losbandigheid as in vernuf en geestesvermoëns. God het die antediluviane met baie kosbare gawes bedeel, maar hulle het sy weldade gebruik om hulle self te verheerlik, en omdat hulle aan die gifte liewer as aan die gewer gedink het, het hulle dit in 'n vloek verander. Hulle die goud, die silwer, die edelgesteentes en die keurigste hout gebruik om vir hulle wonings te bou en het met mekaar meegeding om hulle wonings met die kunstigste werke te versier. Hulle enigste strewe was om die verlangens van hulle eie trotse harte te bevredig, en hulle het hulle in genot en goddeloosheid verlustig. En omdat hulle God nie wou verheerlik nie, het hulle sy bestaan spoedig geloon. Hulle die natuurpleks van die God van die natuur aanbid. Hulle het menslike vernuf verheerlik, die werke van hulle eie hande aanbid, en hulle kinders geleer om hulle voor gesneede beelde neer te buig. Op die groen velde en in die koelte van die sierlike bome het hulle vir hulle afgode altare gebou. Groot immergroen bosse is aan afgode diens gewy. In die bosse het hulle pragtige tuine aangebring. Oor die kronkelende wandelwee was 'n boog van allerhande vrugtebome. Die tuine is met beelde versier en met alles toegerus wat die sinne kon verbly en die wellustige begeertes van die mense kon bevorder en hulle so kon lok om mee te doen aan die aanbidding van afgode. Mense het alle kennis van God uit hulle gedagtes verban en die skeppinge van hulle eie verbeelding aanbid, en as gevolg daarvan het hulle al meer ontaard. Die psalmdigter beskryf die uitwerking van afgode aanbidding op die aanbidder. Hy sê, "Die wat hulle maak sal net soos hulle word, elkeen wat op hulle vertrou." Psalm 115 vers 8. Dit is 'n wet van die mense verstand dat mens verander word deur te aanskou. Die mens sal niks hoër styg as sy begrippe van waarheid, reinheid en heiligheid nie. As die gedagtes nooit bo die menslike verhef word nie. As dit nie deur die geloof opgehef word om oneindige wysheid en liefde te beskou nie, sal die mens voortdurend al laer sink. Die afgode dienaars het menslike hoedanighede en hartstogte aan hulle gode toegeskryf
en gevolglik is hulle karakterpeil tot die van sondige mense verlaag. Gevolglik is hulle verontreinig. Die Here het gesien dat die boosheid van die mens op die aarde groot was en al die versinsels wat hy in sy hart bedink altyd deur net sleg was. Die aarde was verdorwe voor die aangesig van God en die aarde was vol geweld. God het sy gebooie as lewensreël aan die mensdom gegee, maar hulle het sy wet oortree en elke denkbare sonde was die gevolg. Mense het hulle goddeloosheid openlik en as strand bedryf. Reg en geregtigheid is in die stof vertrap en die roepstem van die verdruktes het tot aan die hemel opgestyg. Veel wywery is reeds vroeg teenstrydig met die eerste bepalinge van God ingebring. Die Here het aan Adam net een vrou gegee en het sodoende sy verordening in hierdie verband bewys. Maar na die sondeval het die mense aan hulle eie sondige begeertes vrye teels gegee en gevolglik het misdadigheid en ellende spoedig toegeneem. Daar was geen achting vir die huweliksband of vir eiendomsreg nie. Elkeen wat sy naaste se vrou of besittings begeer het, het dit met geweld geneem en mense het op hulle gewelddadigheid geroem. Dit was vir hulle plesier om diere om die lewe te bring, en omdat hulle vleis geëet het, het hulle nog wreder en bloeddorstiger geword, totdat hulle verbasend onverskillig gestaan het, teenoor selfs 'n mense lewe. Die wêreld was in sy kindsheid, maar die ongeregtigheid was erg en so algemeen, dat God dit nie langer kon gedoog nie, en hy het gesê, Ek sal die mens wat ek geskape het van die aarde verdelg. Hy het verder gesê dat sy gees nie vir ewig in die sondige mens sou heers nie. As hulle nie ophou om die aarde en sy skatte met hulle sondes te besoedel nie, sou hy hulle uit sy skepping uitdelg en die dinge waarmee dit hom behaag het om hulle te seën, sou hy verwoes. Hy sou die diere van die veld en die plante groei wat so 'n oorvloed van voedsel voorsien het, ook wegneem en hy sou die skone aarde in 'n woestynei omskep. Te midde van die heersende bederf het Methuselah, Noach en talle ander gearbei om die kennis van die ware God voort te plant en die vloedgolf van sedeloosheid te keer. 120 jaar voor die sonvloed het die Here deur 'n heilige engel aan Noach sy plan bekend gemaak en hom beveel om 'n ark te bou. Terwyl hy aan die ark gebou het, moes hy preek dat God die goddeloses met 'n watervloed sou verdelg. Almal wat sy boodskap sou glo en hulle deel bekering en hervorming vir daardie gebeurtenis sou voorberei, sou vergifnis ontvang en gered word. Henoch het aan sy kinders verhaal wat God aangaande die sonvloed aan hom getoon het, en Methuselah en sy seuns wat nog geleef het om Noach te hoor preek, het hom met die bou van die ark gehelp. God het die juiste mate van die ark aan Noach voorgeskryf en hom vertel presies hoe dit in elke besonderheid gebou moes word. Geen menseverstand kon so groot en sterk en duursame gebou versin het nie. God was die ontwerper en Noach was die boubaas. Dit is soos die romp van 'n skip gemaak sodat dit op die water kon dryf. Maar in sommige opsigte was dit meer soos 'n huis. Dit was 3 verdiepings hoog en het net een deur gehad, en dit was in die sy. Die lig het van bo gekom en die verskillende vertrekke is so gerangskik dat almal verlig is. Hy moes dit van sipres of gofer uitbou, wat honderde jare lank sou duur. Om hierdie geweldige gebou te maak was 'n langsame, swaar werk. Omdat die bome so groot en die hout so hard was, het dit veel meer werk as deesdae vereis om die hout gereed te maak, ondanks die mense soveel sterker was. Alles wat 'n mens kon doen om volmaakte werk te lewer, is gedoen. Nogtans kon die ark nie van self die storm oorleef het, wat op die aarde sou kom nie. Net God kon sy diensknegte op die onstuimige waters bewaar.
Deur die geloof het Noach, toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het aangaande wat nog nie gesien was nie, met eerbiedige vrees die ark gereed gemaak tot redding van sy huisgesin, waardeur hy die wêreld veroordeel het en 'n erfgenaam geword het van die geregtigheid wat volgens die geloof is. Hebreërs 11 vers 7. Terwyl Noach sy waarskuwende boodskap aan die wêreld verkondig het, het sy werke van sy opregtheid getuig. So is sy geloof vermaak en geopenbaar. Hy het aan die wêreld 'n voorbeeld gegee van hoe mens glo net wat God sê. Hy het alles wat hy besit het in die ark belê. Toe hy daardie groot skip op die droë grond begin bou, het skares mense van heinde en ver gekom om die vreemde gesigte aanskou en om die ernstige, aangrypende woorde van hierdie sonderlinge prediker te hoor. Elke hamerslag aan die ark was vir die mense 'n getuienis. Eers het dit geskyn asof baie mense die waarskuwing aanneem, maar hulle het hulle nie waarlik tot God bekeer nie. Hulle was onwillig om van hulle sondes af te sien. Gedurende die tyd voor die koms van die sonvloed is hulle geloof op die proef gestel, en hulle het die toets nie deurstaan nie. Hulle is deur die heersende ongeloof meegesleur en het saam met hulle vorige metgeselle die plegtige boodskap verwerp. Sommige was diep oortuig en sou die woorde van waarskuwing gehoorsaam het, maar daar was soveel wat gespot en gelag het dat hulle in dieselfde gees gedeel en die genadige uitnodigings versmaai het en aanstonds onder die vermetelste en tartendste spotters was, want niemand is so roekeloos of drijf die sonde so ver, soos hulle wat eenmaal lig gehad het, maar die oortuigings van die gees weerstaan het nie. Die mense van daardie geslag was nie almal in die volste sin van die woord afgode dienaars nie. Baie van hulle het voorgegee dat hulle God aanbid. Hulle het voorgegee dat hulle beelde voorstellings was van God en dat die mense daardeur 'n beter begrip van die wese van God sou kry. Hierdie klas het die voortou geneem in die verwerping van Noag se prediking. Toe hulle God met stoffelike voorwerpe probeer voorstel, is hulle verstande verblind sodat hulle sy majesteit en mag nie kon begryp nie. Hulle het die heiligheid van sy karakter en die onveranderlikheid van sy vereistes nie meer besef nie. Namate die sonde algemeen geword het, het dit al minder sondig voorgekom, en hulle het eindelik verklaar, dat die wet van God nie meer geldig was nie, dat dit teenstrijdig was met die aard van God om oortreding te straf, en hulle het ontken, dat hy op die punt gestaan het om die aarde te straf. As die mense van daardie geslag die goddelike wet gehoorsaam het, sou hulle die stem van God in die waarskuwing van sy diensnig herken het. Maar hulle het so geestelik verblind geraak, deurdat hulle die lig verwerp het, dat hulle waarlik geglo het Noag se boodskap is 'n misleiding. Dit was nie die menigte of die meerderheid wat aan die kant van reg gestaan het nie. Die wêreld het die regverdigheid en die wette van God teengestaan, en Noag is as 'n dweper beskou. Toe die Satan Eva versoek het om aan God ongehoorsaam te wees, het hy aan haar gesê, "Julle sal gewis nie sterwe nie." Genesis 3 vers 4. Beroemde manne, geëerde, wyse, wêreldse manne, het hom nagepraat. Die dreigemente van God, het hulle gesê, is bedoel om mense af te skrik en sal nooit uitgevoer word nie. Julle hoef nie bang te wees nie. Die God wat die wêreld gemaak het, sal dit nooit vernietig nie. En hy sal die mense wat hy gemaak het, nooit straf nie. Wees gerus, moenie bang wees nie. Noag is 'n rasende dweper. Die wêreld het die draak gesteek met die dwaasheid van die misleide ou man. Blyks dat hulle hulle harte vir God verootmoedig het, het hulle in hulle ongehoorsaamheid en godloosheid volhard, asof God nie deur sy diensknegt tot hulle gespreek het nie. Noag het echter soos 'n rots in die storm vasgestaan.
Te midde van bespotting en verachting het hy uitgemind in heilige onkreukbaarheid en onwankelbare getrouheid. Sy woorde was met krag, want dit was die stem van God wat deur sy diensknegt gespreek het. Gemeenskap met God het hom met oneindige krag omgord, terwyl sy ernstige stem 120 jaar lank tot die ore van daardie geslag gespreek het, oor gebeurtenisse wat uit 'n menslike oogpunt beskou, onmoontlik was. Voor die sonvloed het die wêreld geredeneer dat die natuurwette honderde jare reeds vasgestel was. Die jaargetye het gereeld op hulle tyd teruggekeer. Tot nog toe het dit nooit gereend nie, en die aarde is deur 'n mis of dou bevochtig. Riviere het nog nooit oor hulle walle gestroom nie, maar het hulle waters veilig na die see gevoer. Vasgestelde insettinge het die waters binne hulle perke gehou. Maar hierdie redenaars het nie daarin die hand bespeur van hom, wat die water gekeer het deur te sê, tot hiertoe mag jy kom en nie verder nie. Job 38 vers 11. Met verloop van jare het sommige mense wat eers met vrees gebeef het, gerus begin voel toe hulle sien dat daar geen merkbare verandering in die natuur is nie. Soos baie mense van ons tyd het hulle geredeneer dat die natuur bo kan die God van die natuur staan en dat sy wette so vasgestel is dat God self hulle nooit kon verander nie. Hulle het geredeneer dat indien Noag se boodskap reg is, die natuur van sy beloop sou moes afwyk. Derhalwe het die wêreld daardie boodskappe as 'n misleiding, 'n groot bedrog beskou. Hulle het hulle verachting van die boodskap van God bewys deur hulle gang te gaan, net soos voordat die waarskuwing gegee is. Soos voorheen het hulle hulle feestelikhede en swelgpartye voortgesit. Hulle het geëet en gedrink, geplant en gebou, en hulle planne met die oog op toekomstige voordeel beraam, en hulle het hulle in hulle godeloosheid en veronagsaming van die vereistes van God te buite gegaan, om te toon dat hulle die oneindige nie vrees nie. Hulle het aangevoer dat indien daar iets in Noag se waarskuwing steek, beroemde manne, die wyses, die verstandiges, die grootes, dit sou verstaan. As die antediluviane die waarskuwing geglo en hulle van hulle boosheid bekeer het, sou die Here sy toorn afgewend het, soos hy later met Ninive gedoen het. Maar deur die voortdurende bestrawinge van hulle gewete en die waarskuwings van Gods profeet halstarrig te veronagsaam, het daardie geslag die beker van hulle ongeregtigheid volgemaak en ryp geword vir verdelging. Hulle genadetyd was byna verstreke. Noag het die opdrag wat hy van God ontvang het, getrou uitgevoer. Die ark was in elke opsig voltooi soos God beveel het, en daar was ruim voorrade voedsel vir mens en dier voorsien. Nou het die diensknegt van God sy laaste ernstige beroep op die mense gedoen. Met 'n brandende, onuitspreeklike verlange, wat geen woorde kon uiter nie, het hy hulle gesmeek om veiligheid te soek, terwyl dit nog te kry was. Weer het hulle sy woorde verwerp en met skerts en bespotting begroet. Doch eensklaps het die spottende skare geswyg. Allerlei diere, sowel die wreedste as die saggeaardigste, het voor hulle oë uit berg en bos gekom en in stilte na die ark toe aangestap. Geluid soos die van 'n sterk wind is gehoor, en kyk, 'n donker massa voëls kom uit alle windrigtings in volmaakte orde aangevlieg en gaan die ark binne. Diere het die bevel van God gehoorsaam, of skoon mense ongehoorsaam was. Onder leiding van heilige engele het hulle 2-2 na Noag in die ark gegaan, en van die reindiere het 7 paar van elk ingegaan. Die wêreld het dit verbaas aanskou. Sommige was bevrees. Die wysgeere is gevra om die sonderlinge verskynsel te verduidelik,
maar te vergeefs. Die geheim was vir hulle te diep. Nogtans was die mense so verhard weens hulle aanhoudende verwerping van die lig, dat selfs hierdie toneel net 'n verbygaande indruk gemaak het. Toe die gedoemde geslag die son in al sy luister sien skyn en hulle oë oor die aarde en sy byna edense skoonheid laat gaan, het hulle die opwellende vrees met wilde vermaak verban. Dit was asof hulle die reeds ontvlamde toren van God deur hulle gruweldade tat. Aan Noag het God gesê, "Gaan in die ark, jy en jou hele huisgesin, want jou het ek regverdig bevind voor my aangesig in hierdie geslag." Noag se waarskuwing is wel deur die wêreld verwerp, maar sy invloed en sy voorbeeld was vir sy huisgesin 'n seën. God het sy getrouheid en onkreukbaarheid beloon deur sy hele gesin saam met hom te red. Wat 'n aansporing vir ouers om getrou te wees. Genade het nie meer vir die skuldige geslag gepleit nie. Die diere van die veld en die voëls van die hemel het in die skuilplek ingegaan. Noag en sy gesin was in die ark en die Here het agter hom toegesluit. Daar was 'n verblindende lig en 'n wolk van heerlikheid meer glansend as die weerlig het van die hemel neergedaal en oor die ingang tot die ark gehang. Die swaar deur wat die opvarendes onmoontlik kon toemaak, is stadig deur onsigbare hande toegeswaai. Noag is ingesluit en die verwerpers van God se genade is uitgesluit. Die siel van die hemel was aan die deur. God het dit gesluit en net God kon dit oopmaak. So sal die deur van genade toegesluit word, wanneer Christus, voordat hy met die wolke van die hemel kom, ophou om vir die skuldige mensdom in te tree. Dan sal die genade van God die goddeloses nie meer terughou nie en sal die Satan die volle beheersing hê oor diegene wat die genade verwerp het. Hulle sal probeer om die volk van God om te bring, maar net soos Noag aan die ark toegesluit was, so sal die regverdiges deur die krag van God beskerm word. 7 dae nadat Noag en sy gesin in die ark ingegaan het, was daar nog geen teken van die komende storm nie. Gedurende daardie tydperk is hulle geloof op die proef gestel. Vir die wêreld daar buite was dit 'n tyd van triomf. Die skynbare vertraging het hulle oortuig dat Noag se boodskap 'n misleiding was en dat daar nooit 'n sonvloed sou wees nie. Ondanks die plegtige tonele wat hulle aanskou het, die voëls en diere se toetrede tot die ark en die sluiting van die ingang deur 'n engel van God, het hulle hulle pret en feestelikheid voortgesit. Hulle het selfs die draak gesteek met die sonderlinge openbaring van goddelike krag. Groot skares het rondom die ark saamgedrom en die opvarendes bespot deur gruwels te waag waaraan hulle nooit tevore gedink het nie. Maar op die 8ste dag het donker wolke die hemele oortrek. Dit het begin donder en die weerlig het geblits. Plotseling het groot reendruppels begin val. Nooit tevore het die wêreld so iets gesien nie. En mense se harte het van vrees gebeef. Elkeen het hom afgevra. Kan dit wees dat Noag miskien gelyk gehad het en dat die wêreld tot verdelging gedoem is? Die hemel het al swarter geword en dit het gaandeweg al harder gereën. Die diere het vreesbevange rondgedwaal en dit was asof hulle wanluidende geskreeu hulle eie bestemming en die lot van die mensdom bekla. Toe is al die fonteine van die groot watervloed oopgebreek en die sluise van die hemel is geopen. Strome water het uit die wolke neergestort. Die riviere het oor hulle walle gevloei en die valleie oorstroom. Strale water het met onbeskryflike geweld uit die aarde opgespuit en groot rotse hoog in die lug opgewerp. Toe die rotse weer terugval, het hulle diep in die aarde begrawe.
Eers het die mense aanskou hoe die werk van hulle hande vernietig word. Hulle pragtige geboue en die lieflike tuine en bosse waarin hulle afgode gestaan het, is deur weerlig uit die hemel verwoes en die puin is wyd en suid gestrooi. Die altare waarop mense geoffer was, is afgebreek. Die aanbidders is gedwing om voor die lewende God te beef en om te besef dat hulle verdorwenheid en afgodery hulle eie verdelging op hulle neergehaal het. Namate die geweld van die storm toegeneem het, is bome, geboue, rotse en grond in alle rigtings geslinger. Die vrees van mens en dier was onbeskryflik. Die gejammer van die mense wat die gesag van God verag het, is bo die geloei van die storm gehoor. Die Satan, wat gedwing was om te midde van die strydende elemente te bly, het vir sy eie voortbestaan gevrees. Met groot genoeg het hy so 'n sterk ras beheers, en hy wou hê dat hulle moes leef om met hulle gruwels aan te hou en hulle opstand teen die heerser van die hemel voort te sit. Nou het hy God verwens en van onreg en wreedheid beskuldig. Soos die Satan het baie van die mense teen God gelaster en as hulle daartoe in staat was, sou hulle hom van die troon van sy mag afgeruk het. Ander was rasend van vrees en het hulle hande in die rigting van die ark uitgestrek en gesmeek om toegelaat te word. Maar hulle smekinge was vergeefs. Eindelik het hulle gewete ontwaak en het hulle geweet dat daar 'n God is wat in die hemele regeer. Hulle het hom in alle erns aangeroep, maar sy oor was doof vir hulle roepstem. In daardie vreeslike uur het hulle besef dat oortreding van Gods wet hulle ondergang veroorsaak het. Hoewel hulle uit vrees vir die straf hulle sonde bely het, het hulle nogtans geen ware berou, geen afkeer aan sonde geken nie. As die oordeel afgestel was, sou hulle hulle weer teen die hemel verset het. Wanneer die oordele van God die aarde tref, voordat dit met vuur verdelg word, sal die onboetvaardiges ook precies weet waar en wat hulle sonde is, naamlik dat hulle sy heilige wet verag het. Nogtans sal hulle niks meer ware berou hê as die sondaars van die eerste wêreld nie. In hulle wanhoop het sommige by die ark probeer inbreek, maar die stewige bouwerk het hulle pogings weerstaan. Sommige het daaraan vasgehou tot in die malende waters hulle meegesleur het of hulle deur botsings met rotse en bome afgestamp is. Die massiewe ark het in elke vesel gebewe toe dit deur die genadeloose wind gedruk en van die een golf na die ander geslinger is. Die krete van die diere in die ark het van hulle vrees en leed getuig, maar te midde van die strydende elemente het dit veilig gevaar. Magtige engele is gestuur om dit te beskerm. Die diere wat aan die storm blootgestel is, het by die mense veiligheid gaan soek. Sommige mense het hulle kinders en hulle self aan sterk diere vasgebind en die wete dat hulle nie maklik sou omkom nie. En tot op die hoogte sou klim, om van die stygende waters weg te kom. Ander het hulle aan die toppe van die hoogste bome bo op die heuwels of berge vasgebind. Maar die bome is ontwortel, en saam met hulle lading lewende wesens in die siedende bare neergewerp. Die een veiligheidsoord na die ander is verlaat. Namate die water al hoër gestyg het, het die mense in die hoogste berge veiligheid gesoek. Dikwels het mens en dier saam geworstel om 'n staanplek te bereik, totdat albei weggevoer is. Van die hoogste bergkruine af het mense op 'n grenslose oseaan neergekyk. Die plegtige waarskuwings van die diensknegt van God was nie meer iets bespotteliks en veragtliks nie. Hoe het daar die gedoemde sondaars die geleenthede begeer, wat hulle voorheen versmaai het? Met hoeveel erns het hulle om nog 'n enkele lewensuur, een enkele aanbod van genade, een enkele uitnodiging van Noag gesmeek?
Hulle sou die soete stem van genade egter nooit weer hoor nie. Sowel die liefde as regverdigheid het geëis dat die oordele van God aan die sonde einde maak. Die waters van wraak het die laaste skuilplek oorstroom en die veragters van God het in die donker dieptes omgekom. Deur die woord van God het die toenmalige wêreld vergaan, deurdat dit met water oorstroom is. Maar die teenswoordige hemele en die aarde is deur dieselfde woord as 'n skat weggelê en word vir die vuur bewaar teen die dag van die oordeel en die verderf van die goddelose mense. 2 Petrus 3 vers 5 tot 7. Daar kom nog 'n storm. Die aarde sal weer deur die verwoestende toorn van God oorstroom word en dan sal sonde en sondaar saam verdelg word. Dieselfde sondes wat die toorn van God op die antediluviane gebring het, bestaan vandag nog. Die vrees van God is uit mense harte verban en sy wet word met onverskilligheid en minagting beheen. Die hedendaagse geslag is net so diep wêreldsgesind as die geslag van daardie tyd. Christus het gesê, net soos hulle was in die dae voor die sonvloed toe hulle geëet en gedrink het, getrou het en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag aan die ark gegaan het en dit nie verstaan het voordat die sonvloed gekom en almal weggevoer het nie, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Matteus 24 vers 38 en 39. God het die antediluviane nie veroordeel, omdat hulle geëet en gedrink het nie. Hy het aan hulle 'n oorvloed van die vrugte van die aarde gegee, om in hulle natuurlike behoeftes te voorsien. Hulle sonde was, dat hulle die gifte gebruik het, sonder om die gewer te erken, en dat hulle hulle deur losbandigheid verlaag het. Dit was hulle geoorloof om te trou. God het die huwelik ingestel. Dit was immers een van sy eerste instellinge. Hy het besondere bepalinge aangaande hierdie instelling gegee en het dit met heiligheid en skoonheid beklee. Maar hulle het sy voorskrifte vergeet. Die huwelik is misbruik om die hartstogte te bevredig. Dieselfde toestand heers in ons tyd. Wat wettig is, word oordryf. Die luste word nie beteel nie. Beleidende navolgers van Christus eet en drink deesdae saam met die dronkaards, terwyl hulle name as geëerde lidmate van die gemeente opgeteken staan. Oordaad verstomp die sedelike en geestelike vermoëns en berei die weg vir toegewing aan die vleeslike luste. Daar is 'n groot menigte wat hulle onder geen sedelike verpligting voel om hulle sinnelike luste te beteel nie. En hulle word die slawe van welis. Mense leef om hulle sinsgenot te bevredig. Hulle leef net vir hierdie wêreld en hierdie lewe. Oordaad heers deesdae in alle stande van die samelewing. Eerbaarheid word opgeoffer vir weelde en vertoon. Diegene wat haastig is om ryk te word, verwring die reg en verdruk die armes. En slawe en mense siele word nog gekoop en verkoop. Bedrog en omkopery en diefstal sluip onbestraf tussen die hoës en die laas rond. Koerante en tydskrifte is vol moordverhale. Misdade wat so koelbloedig en sonder oorsaak is, dat dit skyn asof die laaste vonkie van menslike gevoel uitgedoof is. En hierdie wreedhede het so algemeen geword, dat hulle byna geen opspraak of verbasing meer wek nie. Die nasies is met 'n gees van regeringloosheid deurtrek, en die uitbarstings wat van tyd tot tyd die afgryse van die wêreld verwek, is maar net die aanduidinge van die onderdrukte vure van losbandigheid en wetteloosheid wat rondom die aarde ellende en verwoesting sal saai, wanneer hulle eenmaal die teels van bedwang verbreek het. Die beskrywing wat die ingewing ons van die eerste wêreld gegee het, is waarlike afbeelding van die toestand waarin die hedendaagse samelewing omhaas. Selfs nou in die huidige eeu
en in sogenaamde Christenlande word elke dag net sulke vreeslike en donkere misdade gepleeg as die waarvoor die sondaars van die eerste wêreld verdelg is. Voor die sonvloed het die Here Noah gestuur om die wêreld te waarsku, sodat die mense hulle kon bekeer en so die dreigende verdelging kon ontvlug. Namate die tyd van Christus se wederkoms naderkom, stuur die Here sy diensknegte uit met 'n waarskuwing vir die wêreld om hom vir daardie groot gebeurtenis voor te berei. Vele het die wet van God oortree en nou roep hy hulle in genade om die heilige voorskrifte te gehoorsaam. Aan almal wat hulle deur geloof in Christus van hulle sondes bekeer, word vergifnis gebied. Vele voel egter dat dit 'n te groot opoffering verg om van hulle sondes afstand te doen. Omdat hulle lewenswandel nie met die suiwere beginsels van die sedelike regering van God ooreenstem nie, verwerp hulle sy waarskuwings en loon hulle die gesag van sy wet. Van die groot bevolking van die aarde voor die sonvloed het net 8 siele die woord van God deur Noah geglo en gehoorsaam. 120 jaar lank het die prediker van geregtigheid die wêreld teen die aanstaande verdelging gewaarsku, maar sy boodskap is verwerp en verag. So sal dit nou ook wees. Voordat die wetgewer kom om die ongehoorsames te straf, word die oortreders vermaan om hulle te bekeer en tot hulle eerste trou terug te keer. Maar vir die meerderheid is hierdie waarskuwing te vergeefs. Die apostel Petrus sê, daar sal aan die einde van die dae spotters kom, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want van dat die vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping af. 2 Petrus 3 vers 3 en 4. Hoor ons hierdie eindste woorde nie van sowel die kanselredenaars as die openlik goddeloses van die land nie? Hulle roep, daar is geen rede vir vrees nie. Voordat Christus kom, sal die ganse wêreld tot inkeer kom en geregtigheid sal 1000 jaar lank regeer. Vrede, vrede. Alles bly soos dit van die begin van die skepping was. Julle moet julle nie deur die prediking van hierdie skrikverspreiders op blootplat jaag nie. Maar hierdie leer oor die millennium klop nie met die leer van Christus en sy apostels nie. Jesus het die betekenisvolle vraag gestel. As die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind? Lukas 18 vers 8. En soos ons reeds gemeld het, het hy gesê dat die toestand van die aarde soos in die dae van Noag sal wees. Paulus waarsku ons uitdruklik dat ons 'n toename van goddeloosheid moet verwag na mate die einde nader kom. Die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwels sal aanhang. 1 Timoteus 4 vers 1. Hy waarsku ons verder dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. 2 Timoteus 3 vers 1. En hy noem ons stellende lys sondes wat ons onder diegene sal aantref wat 'n gedaante van godsaligheid het. Toe hulle genadetyd na aan sy einde was, het die bewoners van die eerste wêreld hulle aan opwindende vermaak en feestelikhede oorgegee. Diegene wat invloed en gesag beoefen het, het die mense se gedagtes met vrolikheid en plesier besig gehou, sodat hulle nie miskien deur die laaste plegtige waarskuwing beïnvloed sou word nie. Word dit nie in ons tyd herhaal nie? Terwyl die diensknegte van God die boodskap verkondig dat die einde van alle dinge op hande is, hou die wêreld hom met vermaak en plesiersug besig. Daar is 'n voortdurende kringloop van opwinding wat onverskilligheid teenoor God veroorsaak en keer dat mense beïndruk word deur die waarhede wat hulle enigste redding van die aanstaande verdelging kan wees. In die dae van Noag het die wysgeer verklaar dat dit onmoontlik is dat die wêreld deur water verdelg sou word.
So is daar tans ook wetenskaplikes wat probeer om te bewys dat die wêreld nie deur vuur verdelg kan word nie, dat dit teenstrydig met die natuurwette sou wees. Maar die God van die natuur, die maker en beheerser van die wette, kan die werke van sy hande gebruik om sy eie doeleindes te bereik. Nadat die groot en wyse manne tot hulle eie voldoening bewys het, dat dit onmoontlik was vir die wêreld om deur water verdelg te word, nadat die mense gerus gestel was, nadat almal seker was dat Noag se profesie misleiding was en hom vir 'n dweper uitgemaak het, toe het God se tyd aangebreek. Die fonteine van die groot watervloed is oopgebreek en die sluise van die hemel is geopen en die spotters het in die waters van die sonvloed omgekom. Ondanks al hulle geroemde filosofie het die mense te laat ontdek dat hulle wysheid dwaasheid was, dat die wetgewer groter is as die natuurwette en dat die Almagtige nie die middele ontbreek om sy doel te verwesenlik nie. Soos dit gebeur het in die dae van Noag, net so sal dit wees in die dag wanneer die seun van die mens geopenbaar word. Lukas 17 vers 26 en 30. Die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. 2 Petrus 3 vers 10. Wanneer die vrees van Gods oordele deur die drogredenasies van die filosofie verban is, wanneer godsdienstleraars lange eeuwe van vrede en voorspoed verkondig en die wêreld verdiep is in sy kringloop van sake en plesier, plant en bou, feesvier en gekskeerdery, verwerping van die waarskuwings van God en spotdryf met sy boodskappers, dan sal 'n skielike verderf hulle oorval en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. 1 Tessalonisense 5 vers 3.